daar sit ek en skryf daar onder op my plek. Toe kom Bobby aan daaraan met 'n briefie in sy bek. Dit was geskryf op varkensblaar, het was 'n bietjie dof. Dit was vir my en my meisie te nooi na die Apie se bruilof. Ons dans die laat toe hoog, met 'n lekkers voor en om. Musiek so vals, hulle dans so vals, hulle dans so teen aan ons. Trommel, buikie en rampie, dit was so baie rop. Maar dit was ook net al laat in die aand by die Apie se bruilof. Aap was die bruidegom, die bruidegom was die aap. Net al laat in die hand by die Apie se bruilof. Ons dans, laat het so kom.